Job was tekses. Job het weer gepraat. As my hart seer geweeg kon word en my moeilikheid op 'n skaal gesit word, sou dit swaar weeg as al die sand van die see. Daarom het ek blindweg gepraat, want die Almagtige het my met sy pile getref. Sy grafpyle het ingedrink tot diep in my gees. Al die verskrikkinge van God is te in my geraak. Walde donkies balk as hulle geen groen gras kry nie in beeste balk as daar nie voer is nie eet 'n mens makloerse kos sonder sout of iets so smaakloos soos die wit van 'n eier my eetlus word dooi as ek dit sien ek word na as ek dit moet eet ag as my versoek maar toegestaan word dat god sal gee waarvoor ek hoop as hy my wil uitwis, hand wil uitsteek en my vernietig dan sou dit my troos wees dat ek ten spyte van my pyn ook vreegte sal hê dat ek die woorde van die Heilige nie onken het nie. Ek het nie die krag om aan te gaan nie. Ek het geen doel om vir te lewe nie. As ek so ster so sklap en as my lyf van brons gemaak. Nee, ek is hopeloos. Daar is geen kans dat ek kan slag nie. 'n Mens sou medelee hê met 'n vriend in nood, selfs as hy die vrees vir die Almagtige laat vaar. My vriend Jy is so ontrouwbaar, soos 'n spruit wat in die lente sy walle oorstroom, vol met ysk en sneeu wat smelt, maar die water droog op in die hitte en die spruit verdwyn wanneer dit warm word. Reisiges draai af na die spruit vir lafennis en hulle sterf in die woestyn waarheen hulle afgedraai het. Met groot verwagting kom reisige van Tema en Steba op soek na water, maar hulle kry niks. Hy ah, het hulle daarop vertrou. Hulle hoop is beskaam toe hulle daar gekom het. Net so kon julle my ook nie help nie. Julle het my ellende gesien en bang geword. Hoekom? Het ek ooit by Heilige smeek dat julle iemand met julle gehelp vir my moes omkoop? Het ek van julle verwag om my van die vyande te red? Het ek gevra dat julle my verlos van my verdrukkers? Leer my en dan sal ek staal bly semind, wat ek verkeerd gedoen het. Eerlike kritiek kan seker maak, maar julle argumente bewys niks. Dankie dat julle woorde ore het, as julle nie eens my wanhoop kan hoor nie. Julle dobbel oor die toekoms van 'n weeskind. Julle sal sien as julle vriendskap vir geld verkoop. Kyk na my. Saa ek in julle gesigte vir julle lieg. Besin julle, moenie onder reg pleeg nie. Bessan jalo. My onskaal as op die spieël. Dink julle ek lieg? Ken ek nie die verskil tussen reg en verkeerd nie? Job hoofstuk 7. As dat nie die waarstelling van elke mens op aarde nie. Jou lewe is soos die van 'n huurling. Jy wens soos 'n slaaf die dag wil klaar kry. Soos 'n dagarbeider wat wag om betaal te word. So bestaan my maande uit swaar kry. Nagte vol smart is my deel. Wanneer ek gaan lê, wens ek die môre wil aanbreek. Maar die nag sleep stadig verby en ek rol tot dagbreek. My lyf is vol parasiete en rouwe. My vyel breek oop en ekter loop daaruit. My dae gaan vinniger verby as 'n bewer spool. Hulle eindig sonder enige hoop. O God, onthou tog my lewe is maar 'n asempie. Ek sal nooit weer iets geniet nie. U sien my nou nog, maar nie meer verlang nie. Terwyl u na my kyk as ek weg, net soos 'n wolk verdamp en verdwyn. So kom niemand weer terug uit die graf nie. Hulle is vir altyd weg van hulle huis af en hulle wonings sien hulle nie weer nie. Daarom kan ek nie sta bly nie. Ek moet klaar oor my lyding. Ek moet praat want ek is bitter as ek 'n seegod of 'n seemonster dat u my so oppas nes ek dank my bed sal my vertroos in my slaap sal ek van my smarte vergeet dan ontstel u my met drama en verskrik my met visioene ek sou liewer dat u man my verwar dat ek steur eerder as om so aan te gaan ek haat my lewe ek wil nie meer lewe nie laat my alleen vir die paar dae wat vir my oorbly Wat is die mens dat u so baie aandag aan hom bestee? So baie aan hom dink? Want u beproef ons elke môre en toets ons elke oomblik. Hoekom laat u my nie alleen nie? Los u my nie uit nie, al is dit net vir 'n oomblik. Het ek gesondag? Wat het ek aan u gedoen? U wat die ganse mensdom sien. Waarom het u my geteiken? As ek vir u 'n las Hoekom vergewe u nie net my sonde en verwyder my skuld nie Gou lê ek in stof en ster as u na my soek dan is ek weg Job hoofstuk 8 Wil dat die swagie weet Job geantwoord Hoe lank gaan jy nog so aanopraat jou woorde is soos 'n wind wat alles wegweë Verdra God die reg verdrei Almagtige wat reg is Jou kinders het klaar blyk luk dien om gesondag. Daarom het hulle hulle straf verdien. Maar as jy na nou God roep en die Almagtige vra om genade aan jou te bewys, as jy opreg en sonder sonde lewe, sal hy opstaan en jou weer gelukkig maak in jou huis. En al het jy met min begin, sal jy met baie eindig. Vroue van die vorige geslag, luister na die ervaring van die voorvaders. Ons is my guster eers gebore. Ons weet so min. Ons daarop aarde gaan verby soos 'n skarwie. Die wat voor ons geleef het, sal ons leer. Uit die wysheid van vorige geslagte sal hulle ons onderrig. Groei riete buite 'n moeras. Floria vlieggras waar daar nie water is nie. As dit nog te jonk is om gesny te word, verdroog dit vinniger as gras. So gaan dit met 'n mens wat vergeer van God. Die verwagting van die goddelose kom tot niks. Alles waarop hulle bou, val in mekaar. Hulle stem op 'n spinnaraak. Hulle dink hulle huis se bietjie sekuriteit, maar dit hou nie. Hulle probeer daaraan pasgela maar dit bly nie staan nie. Hulle lyk like soos 'n welaag gestruik in die son. Sy takke sprei uit oor die hele tuin. Die wortels groei deur kliphe sodat dit stewig staan tussen rotsae. Maar wanneer dit uit sy plek uitgetrek is, mis niemand dit mee. Dis die einde van sy lewe. Ander groei in sy plek. Maar kyk, God verwerp nooit 'n mens wat opreg vir hom leef nie. So laat hy dit nie goed gaan met die kwaaddoener nie. Hy sal jou weer met vrolikheid val en jou laat uitroep van vreugde. Die wat jou haat, sal beskaamd staan. Die tent van die boose mens sal vernietig word. Job hoofstuk 9 Job het weer gepraat. Ja, ek weet, dis alles in beginsel waar. Hoe kan 'n mens onskuldig wees in die oë van God? As iemand met God na die reg wegaan, sal hy hom eenkering een uit duisend kon antwoord? God is so wys en so magtig. Wie sou ooit hom kan teenstaan en 'n saak teen hom wen? Sonder waarskuwing verskuif hy berge, keer hy hulle om in sy woede. Hy skep die aarde, hy skep plek en sy fondamente bewe. Op sy beviel sal die sonne opkom en die sterre nie skyn nie. Hy alleen sprei die hemel uit. Hy wandel op die golwe van die see. Hy maak al die sterre, die beer, Orion, swester en al die sterrebeelde in die suidelike hemelrym. Sy groot werk, as te wonderlik om te verstaan. Hy bewerk ontiebare wonders. Wanneer hy my kom, sien ek hom nie. Ek sien hom nie wanneer hy verbygaan nie. As hy deur die dood iemand wegvat, wie kan hom keer? Wie sal dit wag om te sê, "Wat doen u nou?" God hou sy toorn nie terug nie. Hy vernietig die Japhes van die groot seemonster. Wie as ek dan om God te antwoord of met hom te redeneer? Sien as alwas ek onskaal da, ek het geen verweer nie. Ek kan maar net by my regter om genade pleit. Siaas alsou ekkom dagbaar en hy dag op glo ek nie hy saam na my luister nie wanneer val my aan sonder rede en sonder oorsaak verwond hy my hy gee my geen kans om asem te skep nie en versadig my met bitter lyding hy is die sterk een as dit oor krag gaan as dit oor rugspraak gaan wie kan hom ooit uitdaag siaas al is ek onskuldig my eie mond sal my veroordeel siaas al is ek reg Dit sal nie wys hoe verkeerd dit is. Al as ek u onskuldig, dit maak geen verskil nie. Ek verag my lewe. Of ek skuldig of onskuldig is. Dit is alles die sega. Ek sê jou moes. Hy vernietig die onskuldige en die wat kwaad doen. Hy lag wanneer 'n plaag die onskuldige skielik doodmaak. Die hele aarde is in die hande van die kwaaddoener en God verblind die oë van die regters sodat hulle onreg pleeg. As ek nie hy is nie, wie anders? My lewe gaan vinniger verby as 'n naal loper. Dit vlieg verby sonder dat ek geluk ervaar. Dit verdwyn soos 'n vinnige riet bootjie, soos 'n adem wat afsweep op seproe hy. As ek sou dink ek gaan op ho klaar, my treurigheid laat vaar en vrolik wees, dan vrees ek steeds aan my pyn wat ek weet. Ue skou, my askaalda, o God. Wat 또 kan gebeur? Ek is reeds skuldig bevind. Hoekom dan nog probeer? Al was ek myself met seep en my hande met wassoda. Gooi u my weer in 'n modderpoel. Ek is so vuil dat my eie klere my haat. God is nie 'n mens soos ek nie. Ek kan nie met hom redeneer of hom voor 'n hof bring nie. As daar net iemand was om tussen ons te bemiddel en ons bymekaar te bring. Die meerderaar sou dan keer dat God aanhou om my te slaan. Ek sou nie langer in vrees lewe vir sy straf nie. Dan sou ek met hom kon praat sonder om bang te wees. Maar in my eie krag kan ek dit nie doen nie. Jou worstelike ding. Ek veragsk my lewe. Los my dat ek kan kla oor dit bitterheid wat in my is in woorde kan sê. Ek verhoor God sê, moet my nie sommer veroordeel nie. Sê vir my wat is die klag wat u te my bring? Wat baat u daarbij om my te laat swaar kry? Waarom verwerp u my? U werp aan u eie hander terwyl u aan kwaad dinge voorspot gee. Het u die oë van 'n mens? Kyk u na dinge soos mense daarna kyk? As u leef tyd soos die van 'n mens, as u lewe so kort soos 'n mensin, dat u haastig is om te soek na my skuld en my sonde uit te wys alhoewel u weet dat ek nie skuldig is nie en niemand my kan red uit u hand nie u het my met u hande gevorm u het my gemaak en tog vernietig u my geheel en al ondou dat u my van klei gemaak het wil u my nou alterlig bring tot stof u het my ontvangingus begelei en my in die baarmoeder gevorm U het my gekleed met vleis en vel en my bene met seënings aan mekaar gehef. U het aan my lewe gegee en aan my u onfeilbare liefde betoon. My lewe was bewaar deur u sorg, maar u werklike motief, ek weet dit, was om my dop te hou of ek sondaar. En as ek sondaar, sou u my nie vergewe nie. As ek skuldig is, is dit klaar met my. En selfs as ek kon skuldig is, As ek geval met skande en elende sodat ek my kop laat hang, as ek my kop opdie, sal u my jag soos 'n leeu met 'n vertoon van u onsaglike mag teen my. U stort 'n groeiende vloed van toorn oor my en bring vars leermagte teen my. Waarom het u my dan uit my moeder se skoot gebring? Waarom het u my nie by geboorte laat ster sodat niemand my sou sien nie? dan na se geregheid van die baarmoeder na die graf gedra ek geniet net 'n klein tydjie oor so laat my tog alleen sodat ek 'n oomblik se so vreugde kan hê voordat ek moet vertrek na die donker land wat diep en somber is om nooit terug te kom nie daar is dit altyd so donker soos middernag somberheid en gaas heers en lig het pikdonker geword